Iets vreemds is op Kaimans Kuil aan die gang. Toe Kuit se paal vakansieplanne kanselleer om op die geheimsinnige plaas in die Klein Karoo te gaan kuier, het Kuit by voorbaat koue rillings. Stormweer keer hulle vas en Kuit word stadig maar seker by raaiselagtige gebeure betrek. Die vraag is nou, skuil daar regtig 'n meermin in die Klein Karoo se riviere en wat het dit met Kuit te maak? Maanlig meermin deur bekroonde skrywer Troula Goosen, nou beskikbaar.